Sandra, goedemiddag. En ek is alweer op een van my uitstapjes hier in die veld. Terwyl ek hier so stap, kom ek hier op tunnel wetspinnekop af. En ek sien onder op die boomse stam lê 'n klein botteltjie met 'n briefie in. En ek wil die briefie optel om die botteltjie met die briefie te lees. En met die toe verjaag ek nou per ongeluk 'n voetganger springkantjie van sy rustplek af en hy spring binne in hierdie spinnekop se web in die arme springkantjie. Ja, ek voel baie skuldig, broeder, maar nou, dis nou gedane sake. Maar nou kom ek wys julle nou hierdie tunnelwespinnekop hoe hy sy prooi benader en vang en disable. Kyk na daai gifdruppeltjies daar aan die springhaan se been. Sulke geel druppeltjies daar aan die linkerkant van die springhaan se as 'n agterpoot. Ek sien die springhaan sulke vinnige pikbytjies. Kyk die geel druppeltjies wat daar langs die springkan op die grond lê. Dis natuurlik die spinnekop se gifdruppels wat daar lê. Kyk hoe borrel die gif in die spinnekop se bek. Jy kan duidelik die borreltjies op iets amper soos iets se spoeg tussen sy kake sien. Die spinnekop sukkel lyk my om die gif behoorlik in te kry. Seker nou maar as gevolg van hierdie springkan se harde dop. Seker ook hoekom maar so kort oor sulke vinnige versigtige byte gee. En natuurlik ook, die spinnekop is seker ook nou nie onnoosel nie. Hy moet seker ook nou maar versigtig wees, want hy weet nie wat sy verdediging hierdie prooi van hom kan inspan teen hom nie. En dan is hy nader aan die een wat gevreet word, ne. Jy kan duidelik sien dat die spinnekop se gif begin werk. Daai springhaan se bewegingkies raak al hoe stadiger. Net so 'n interessantheidjie oor in verband met hierdie tractorwebspinnekoppe. Die spinnekop kom hier by ons in Suid-Afrika is nie giftig vir die mense nie. In Australië is daar blykbaar van hierdie tractorweb spinnekoppe wat dodelik giftig is. As die man jou byt, blykbaar het jy tussen 20 minute en 'n halfuur om by die dokter uit te kom. Dan is jy weg. Nou, hierdie spinnekoppe kom oral oor die wêreld voor en daar is meer as 100 families. Ek gaan nie eens probeer om die wetenskaplike naam uit te spreek nie. My tong gaan in elk geval net knoop. Spinnekoppe kom met 'n sucking stomach. Want hulle het nie tande om mee te kou en te skeer nie. Julle het op die vorige video gesien die roeman wat daai springhaan gevang het. Nou hy het moes 'n kaak. Hy kan hom
gryp en uit mekaar uit skeer. Maar die spinnekop nie. So hy by die prooi, sy gif gaan in die systeem in en dan vat hierdie gif in hierdie spinnekop het 'n ensiem in wat die prooi se binnekant versap of liquefy en dan kan die spinnekop nou wanneer die binnengoed nou versap is, dan suig hy dit nou uit. Dis hoe hy eet. Dit is soos 'n bakkie sop, met ander woorde. Die buitenkant van die insek, die bly hard, maar dis net die binnenkant wat versap. En dan natuurlik die harde gedeeltes wat nie geëet word nie, die word weggegooi. Die spinnekop spin die prooi toe om later te eet. Hy het dalk nie nodig om alles nou te eet nie. Jy het al baie in die veld, as jy in die veld stap en jy sien hierse spinnekop web, dan sien jy maar, hierse sit nou nog van hierdie, daar sit goggatjes, of mot, of wat ook al, is toegespin binnen hierdie web. Want die spinnekop los nou die prooi, wanneer die enig nou honger is, en daar is nie ander kos nie, dan gaan vreet hy die prooi wat hy geberg, want dit is amper soos hy spens. Nou oké, ek gaan hom nou los, laat hy in vrede sy prooi kan klaar eet.